MK is nie dood nie. MK is in jou hand, op jou vingerpunte, in jou sak, op jou foon, op jou rekenaar, 24 ure dag. MK is in jou kantoor, in jou slaapkamer, in die agtersitplek van jou vriend se kar, in jou badkamer, in jou tent. MK is nie dood nie. MK is in jou lughawe, in jou koffieshop, in jou feeste, in jou skoolpouse, in jou lewe. MK lewe. Om die musiek te laat aanlewe, gaan op jou selfoon of rekenaar na mktv.co.za. Kry jou weeklikse gig updates, die jongste nuus oor die bands, feeste en vele meer. Ek is Laurie van Eiking en ek weet MK lewe.